Goeiedag en baie welkom by sessie 6 van module 4, waar ons in hierdie module spesifiek praat oor gebed. In hierdie sessie wil ek bietjie teruggaan na hierdie hele gedagte wat ons nog die hele tyd noem, dat gebed nie net is om met God te praat nie, maar ook om na hom te luister. Sien, is verskriklik belangrik dat ons kennis van God, hoe ons hom beleef en ervaar, word baie gevorm deur ons ervaring van God. Hoe ons met hom omgaan. Nou, ongelukkig is daar in ons tradisie net baie sterk klem gelê op Bybelstudie, dat ons met die woord moet besig wees. Nou, dit is natuurlik baie belangrik om die Bybel te ken en te probeer verstaan en tyd te spandeer met die Bybel. Maar dit het ongelukkig daartoe gelei dat die meeste van ons redelik bekwaam is daarmee om met die Bybel te werk, om met die Bybel besig te wees. Maar ons doen dit op 'n manier wat baie keer baie analities is, baie op 'n akademiese manier om dit te bestudeer, om die woord te probeer ontleed, te analiseer, te verstaan, uitmekaar te haal, te soek vir miskien 'n boodskap daarin, iets wat ons daaruit kan leer. Maar ons het nie regtig geleer hoe om stil te word en te luister na die woord, sodat die woord met ons werk nie. Dat ons nie net met die Bybel besig is nie, maar dat God met ons besig raak, deur die Bybel en deur die woord. En dit kan net gebeur as 'n mens luisterend met die woord omgaan. Ek wil dit hier beklemtoon, dat dit twee verskillende maniere is, wat nie die een beter as die ander is nie, dis twee verskillende dissiplines. Die dissipline van Bybelstudie is 'n belangrike dissipline. Ons moet 'n goeie kennis van die woord hê. Maar die dissipline van stil tyd met God gaan oor 'n ontmoeting met God. Dit gaan oor gemeenskap hou. Dit gaan daaroor dat ons God se hart wil leer ken. Dat ons na hom wil luister om homself beter te leer ken. En dit is waaroor dit vir ons in hierdie sessie gaan, om meer luisterend met die woord om te gaan. Hierdie luisterende omgang met die woord is 'n gebruik wat baie lank al deur die kerkgeskiedenis kom, wat in die vroeë kerk al voor die hervorming ontwikkel is. In 'n tyd toe baie mense nog nie kon lees en skryf nie. Hulle moes toe na die kerk toe gaan om te gaan luister hoe 'n priester die woord lees. En baie van hulle het dit daagliks gedoen, elke oggend. En dan het die priester die woord 4 keer gelees, en elke keer het hulle daarna geluister, maar op verskillende maniere, om toe te laat dat die woord met hulle werk. Nou op hierdie wyse het daar 'n gebruik ontstaan, wat bekend staan as Lectio Divina, 'n goddelike lees van die woord. En Lectio werk so, dat jy aanvanklik die teks in verkieslik hardop lees, dat jy dit hardop lees, om 'n duidelike oorsig daaroor te kry, en die ding van hardop lees is dat jy dit nie net lees met jou oë nie, maar dat jy ook dit hoor, terwyl jy die woorde uitspreek. So jy luister, jy lees, luisterend, en dan terwyl jy lees, let jy op vir iets wat jou aanspreek, wat jou hart aanraak op daardie oomblik, wat jy ervaar met dit is wat God vandag met my wil deel uit die gedeelte. En dan die tweede deel van Lectio Divina is dan om daaroor stil te raak en na te dink, te reflekteer. Dis genoem meditatio, om dit te bepeins en net daarmee te sit, dit te proe, dit te beleef, dit toe te laat om in jou wese in te kom. En terwyl jy daarmee sit en dit te bedink, en bepeins en oordink, wag op die Here om te kyk wat hy vir jou wil oopmaak. Wat 'n nuwe insig kom na vore. Wat is daar wat jy dalk vroeër nog nie raak gesien het nie? Maar nie net op akademiese vlak nie, wat vir jou persoonlik bedoel is nou in hierdie oomblikke, wat jy nou daaruit kan leer. En weet jy, ek self het hierdie begin toepas, nie net elke dag 'n nuwe teksgedeelte nie, maar ek vat een teksgedeelte en ek spandeer 'n week lank daarmee. Vir 6 dae, min of meer.
om na dieselfde teks elke dag te luister. En dit is verbasend om te sien hoe dikwels daar elke dag weer nuwe gedagtes na vore kom. Nie omdat ek kreatief is of vindingryk is nie, maar ek glo dis omdat die Gees van God dit duidelik maak. Terwyl jy op hom wag, gee hy nuwe insig. Daar kom nuwe idees, nuwe verstaan, nuwe betekenis, wat inspireer, wat toerus, wat leiding gee. Alles wat ons regtig nodig het. En dan na die meditatio is die volgende fase van Lectio Divina, Oratio. En dit gaan oor gebed, die praat, waar jy dan met God praat oor wat jy hoor. En in gesprek gaan met hom. En ook jou hart vir hom oopmaak. Nou natuurlik is dit nie net alles presies afgebaken nie. Dit is nou die 4 fases, maar hulle volg nie mooi netjies altyd op mekaar nie. Terwyl jy mediteer, kom daar ook tye wat jy praat, wat jy ook met hom deel, wat op jou hart is. En dan as jy weer stil, dan luister jy weer. So dit word 'n werklike ontmoeting, 'n tweegesprek. Dan weet jy is nie nou maar net besig om Bybelstudie te doen nie, jy is besig met 'n ontmoeting met God. En dan die laaste fase is contemplatio, om net stil te wees, in liefde, sonder woorde, net om God lief te hê. Met ander woorde, 'n tyd wat jy sommer net by hom sit, om net geniet, om net waardeer vir wie hy is, net by hom wees. En dit is deur die vroeë kerkvaders baie keer gesien as die suiwerste vorm van gebed, om net by God te wees, te vertoef in liefde. Soos wat ons ook nou al gesien het, en ook bietjie oor gepraat het met die voorbeeld van Maria en ander mense wat net na God gekom het om by hom te vertoef. So jy kan gerus dit probeer in jou stilte tyd. In hierdie sessie wys ek ook na riglyne wat Jan Johnson gee oor hierdie manier van stil word, en waar sy veral daarop klem lê dat ons 'n skuif moet maak van 'n informerende manier van Bybelstudie of Bybel lees doen. Dit is, soos ek sê, dit is ook 'n belangrike dissipline, maar ons kan nie net dit doen nie. Maar hierdie manier, die Lectio Divina, is 'n formerende lees van die Bybel, waar die Bybel en God dan met jou werk. En daarom lees mens nie groot gedeeltes om te kyk hoeveel jy kan lees nie, maar jy lees 'n kleiner gedeelte om toe te laat dat in jou bepeinsing daarvan God met jou kan besig raak en met jou kan werk. So dit gaan nie net daaroor dat jy hoop om die teks beter te verstaan nie, maar eintlik dat jy hoop dat die teks vir jou verstaan, dat God vir jou insig selfs gee in wie jy is, in jouself, en dat daar iets vir jou oopgaan op 'n geestelike vlak, dat God en die teks jou bemeester, en nie net jy die teks bemeester nie. So jy kom met 'n baie meer oop, ontvanklike, nederige manier na die teks toe, met die wete dat dit eintlik 'n ontmoeting met God is, waar God met jou gaan praat, en dinge vir jou gaan duidelik maak en oopmaak. Nou, omdat daar baie mense is wat bietjie versigtig is vir die woorde meditasie, verwys ek net ook daarna dat dit 'n baie ou gebruik is wat al uit die Ou Testament kom, en baie plekke in die Bybel wat gepraat word van bepeinsing van die woord en bepeinsing voor God, en op hierdie manier met hom besig te raak. En dan is daar net nog iets wat ek kortliks wil noem, is wanneer jy sal agterkom, wanneer jy stil raak en luister, dat dit baie keer gebeur dat jou gedagtes baie aktief is, dat daar baie ander dinge na vore kom. Terwyl jy die teks wil oordink, kom jy nou skielik ander gedagtes. Goed wat jy nog moet doen, goed wat jy beplan het, iemand wat jy miskien nog wil gaan sien. Jan Johnson noem ook daar 'n paar voorbeelde wat ek vir julle noem. Hoe daai dinge jou aandag aflei. Nou, dit is baie belangrik om te leer om daardie goed nie vreeslik aggressief te probeer teenstaan en te beveg nie, maar net rustig te laat gaan. Erken dit, jy kan dit selfs neerskryf as jy bang is jy vergeet dit, en laat dit net gaan, laat dit net verbygaan, en keer elke keer weer terug om stil te wees met die teks en te luister na God. En dit vra oefening, dit vra tyd, dit gaan nie sommer skielik maklik wees nie, maar hou aan.
En jy sal verbaas wees hoe meer jy dit beoefen, hoe makliker raak dit om op 'n punt te kom waar jy kan regtig vinniger stil raak en luister. En dit word ook dikwels gesê, as jy byvoorbeeld 'n spesifieke plek het waar jy gereeld dit doen, dat dit ook belangrik is, dat dit iets is van 'n geheue van die liggaam, dat jy op daai plek kom, in daai atmosfeer, jy kan selfs 'n kers aansteek of 'n klein ritueel hê wat jy doen, om net in God se teenwoordigheid te kom, dat jou liggaam later weet, as ek hier is, as ek hier kom ontspan, dan kan ek afskakel en luister. En dan gaan die ander gedagtes makliker een kant toe, en kan jy makliker fokus op wat God nou met jou wil deel. Baie dankie dat jy weer saam geluister het.